Goeiedag al my mense, my volksgenote, my boer mense. Nee. Ja nee, okay, nie net my boer mense nie, seker maar die Afrikaanse mense ook, die Afrikaners, nee. Maar jy moet nou verstaan, daar's 'n onderskeid tussen die boer en die Afrikaner, nee. Ons boere is ver regs so. Nee, ons staan vir konservatiewe Christenskap, nee, soos wat ons vader Jahweh ons geleer het. Maar nou het ou Hester Pretorius nou vir my net bewys op 'n kommentaar, hè, van hoe vals sy is, nee. En jy moet nou maar nou gaan kyk daar, nee. As ek met jou praat, praat ek in klein lettertjies so. Ek skree nie op jou nie. As jy nou 'n kommentaar lewer en jy gee dit alles in hoofletters, dan beteken dit daai mens skree op jou, nê. So julle kan hom gaan screenshot, nee man. Ja, nou gooi sy alles in. Jy moet maar gaan screenshot en hom met jou foto editing, nê, gaan omdraai. Nee. So sy sê, so terloops, Zonata de Pre en Zonata Besuidenhout is alles geregistreerde name by Binnelandse Sake, Louis. Met ander woorde, nee, ek weet nie, by Binnelandse Sake het ek een naam hou. Ek het een naam en dis Louis van Staden. Ek het nie 3 of 2 of meer as een naam by Binnelandse Sake geregistreer nie. Hier sê sy my, sy het iewers met Binnelandse Sake, miskien met haar kabal van die vrymesselaars, het sy dit nou reg gekry dat sy 3 ID-boekies het hou, of 4 ID-boekies het hy, want is geregistreerde name by Binnelandse Sake hy. Fok het ouens. Wie doen so iets? Iemand wat so iets doen, nee, dis 'n Louis Liebenberg hy. Dis 'n kleuterzone tipe mens hy. Dit is iemand wat weet hulle doen verkeerd en om hulle verkeerd dinge te cover, wys hulle die huidige regering hoe mamparas die regering is hou, om 2 geregistreerde name te gee. So terloops. Nee. Ja, miskien is sy gebore, Hester, o, wag. Sy sê nou, sy is gebore in Nooi Besuidenhout en haar getroude van is De Pre. Nee. Maar nou, nee, ek weet, sy was met Johan Pretorius getroud, nee. Johan Pretorius van Dr. Les Pretorius. En nou sê sy, haar getroude van is Besuidenhout. Ekskuus, De Pre. Haar geboorte van is Besuidenhout en haar getroude van is De Pre. Fok het maar naam, volgens wat sy hier sê, so terloops. Nee. Yes. Hey mense, kyk nee. Ek is moeg om met mamparas te beklei hou. Ek kan mos nou sien hierdie vrou is stryd uit mamparas. Fucking valse mens. Nee, enigste een wat ek ken wat vals is, nee, is my vyand, die Satan. Lucifer is sy regte naam. So, sy kan nie eers haar regte Lucifer naam sê nie, en sy wil julle kom flippen in die verderf en lei nie. En dan erken sy nog hier, sy het kinders op skool, nee. En nou vat sy haar skrywersnaam. Nee, dit is 'n skuilnaam. Sy sê sommer 'n skrywersnaam. Skrywernaam en 'n skuilnaam is twee verskillende, gaan Twee verskillende dinge. Gaan kyk haar in die HIT, skrywersnaam en skuilnaam. Sy kom nie met haar skrywers, as sy met haar skrywersnaam hier nou toe gekom het, sou sy gesê het sy is Zonata. Nie Hester nie. Ag, nie Deborah nie. Fokketek, kyk, dit maak my sommer de mekaar, hulle hierdie vrou, nee, julle so belieg, nee. Van wat sy sê. Nou sy sê ek is 'n goeie voorbeeld van 'n sot, né? Nee? Wat valse getuienis spreek teen sy naaste. Jong, kyk nee. Ek weet nie hoe werk die vrou se kop nie, nee. As ek kak aanvang, as ek kak aanvang, nee. Daar by die werk, nee, as ek my job doen nie. En die baas sê vir my, het jy dit gedoen? Gaan ek nie met hom kom sê ja nie. Ek gaan hom stryd en sê nee, ek het dit nie gedoen nie. As hy vra hoekom, sê ek, want ek was nie lus vir dit nie. Of daar was iewers anderste waar ek iets moes gaan doen het. Maar ek gaan nie hel nie vir my baas by die werk nie 'n leuen vertel nie. En hier sê sy, ek is die valse getuienis. Met ander woorde, sy erken sy is die valse getuienis, nee. En sy spreek valse getuienis teen haar naaste. Gaan kyk na die hoekom sy in die nuus was, nee. Sy kan nie die internet gebruik, jy. Gaan Google my, search my. Jy gaan my nie kry daarso op valse getuienis vir fucking my vrou of my eksvrou, of jy gaan my nie daar kry of om my kinders verkeerde dinge te leer nie. My kinders weet wie ek is, ou. Hulle like my dikste kou. Want ek wys vir hulle wie die valse mense is, sy. En nou staan die vrou en sê, wat 'n soort man is ek? 'n Dom een. Ja, nee, ek is seker 'n dom een nou. Dis hoekom ek geskei is, ou. En weet jy wat nee, ek is gelukkig geskei van my eksvrou af, hè. Want ek was dom om daai stupid fucking wit vrou te vat as my vrou. Ja. Dis hoekom ek dom is. Dis al waar ek dom is. Maar as ek kom by my skrif, nee, waar ek kom by my vader, weet ek my vader het vir my 'n groot brein gegee, nee. Hy het my gemaak na sy beeld. Hy het hierbo, nee, iets gesit vir my om te gebruik. En ek kom bloot jou net, Deborah de Beer, vir die valse mens wat jy is. Lasterlik. Jy weet nie wat lasterlik is nie, want jy is die lasterlike mens, Deborah of Hester. Jy is die lasterlike, jy is die een wat God, my skepper, Jahweh, sy naam laster, en jy laster my intelligente mense, my intelligente boerevolk, is wie jy besig is om te laster. Want jy wil hulle aftrek daar na jouself te stupidheid, soos die vyand Lucifer toe. Vlieg man. Ja nee, ek dink jou kinders kry skaam vir jou, hy. Dis hoekom jy skrywersnaam of skuilnaam moet gebruik, want jou kinders kry skaam vir jou. Hoe moet daai kinders, nee, met dit saamleef en te sê, dit is my ma. As ek my familie voorstel, nee, staan ek trots om te sê, dit is my ma. Dit is my pa, dit is my susters. Maar kyk wat doen jy? Jy steek jou naam weg, want jou kinders kry skaam vir jou, man. Jy is een wat lasterlik is. Jy noem my 'n antichris. Kyk, die vingers wys terug na jou toe. Terug na jou toe. Hester, of Deborah, of Sonata. Nee, maar jy registreer al die name by binnelandse sake, nee. So wie is jy? As jy so baie name moet hê. Jy's vals. Al wie ek ken wat vals is, nê, is my vyand. Lekker dag vir julle mense, nê. Ek hoop julle luister na dit. Gaan Google wie Hester Pretorius, wat nie Bezuidenhout of Du Preez getroud is nie, of Bezuidenhout gebore is nie. Fok het ou. Die rabbit hole, hy gaan net dieper en dieper. Let your fingers do the walking on your keyboard to see what is in the yellow pages. Lekker dag, mense.